Ek is PD Koegelenberg van SGS Envirocrop. Ons lewer onafhanklike landboukundige dienste in die landbousektor. Presisieboerdery is waar SGS Envirocrop begin het. SGS het hulle eie laboratorium waar ons gronde, blare, kunsmis en water ontleed. Die groot voordeel van SGS is dat hulle onafhanklik is. So jou data wat van die lab afkom, die aanbevelings daarop is sonder dat 'n insetverskaffer betrokke is. So ons beveel vir jou aan wat nodig is op die plaas. Jy reageer en jy koop die produkte waar jy wil. Iets wat in die verlede 'n groot leemte was en waartoe die toekoms natuurlik beweeg, is datagedrewe besluite. Ons het intussen 'n toep ontwikkel waaroor my kollega Kobus gaan praat. Wat ons daar gebruik, is om die verskillende inligtingslae bo op mekaar te pak en dit met mekaar laat praat sodat elke liewe hektaar op jou plaas optimum presteer. Uit die aard van die saak is nie elke hektaar die beste hektare nie. Sekere swakker hektare gaan jy dalk uitsny en ophou boer of op 'n ander manier aanwend en sekere top hektare gaan jy meer spandeer op om die beste uit dit uit te haal. So baie opgewonde, baie opwindende tye waarin ons leef. Kyk bietjie ons SGS website en luister na Kobus hierna oor ons toep. Ons is uit en uit daar om die boere te diens met advies en raad. En as ek so een tree kan teruggee, ons ongelooflik baie respek vir die boere daar buite. Dis asof hulle vanjaar in 'n perfekte storm is. Insette buite beheer, die klimaat, ensovoorts, ensovoorts. Ons staan saam met hulle. Ons sal ons ondervinding gebruik. Ons gebruik ons datastelle om die beste besluite vir hulle te help neem. Dan wil ek net praat oor die Soil IQ program wat ons gebou het. Dit het ons 'n paar jaar gevat en ek is baie opgewonde uiteindelik oor daai resultate wat daar uitkom. So ons kan letterlik elke sone, elke grondtipe met sy kode, elke land, elke plaas, die hele boerdery kan ons finansieel analiseer. So of jy kunsmis varierend neersit, kunsmis of saad, en of jy nie varierend neersit nie. Sodra ons jou rou opbrengsdata ontvang, dit word overlay met jou inligtingstelle en ons kan vir jou presies sê hoe winsgewend of hoe nie winsgewend was 'n sekere gedeelte op jou land gewees. Die wonderlike van dit als is dat 'n boer kan letterlik nou sy eie plaas evalueer in sy omgewing en baie beter en meer ingeligte besluite neem. En hoe meer data van meer jare daar is, omdat ons verskillende klimaatstoestande het, hoe meer beter besluite kan hy neem. En dan die ander deel van Soil IQ wat almal oor praat, is dat ons nou enige variëteit kan evalueer op die boer se plaas. Hy hoef nie te kyk wat in die omgewing aangaan nie. Hy kan variëteite plant net soos hy wil. Ons hardloop deur Soil IQ en hy weet presies hoe hulle presteer. Jy kry net voorlopig variëteite wat goed doen op hoë potensiaal gronde en 'n ander variëteit wat weer beter doen op 'n lae potensiaal grond. So kontak my net by SGS Landboukundige in die verband. Dit is beskikbaar vir almal wat belangstel einde Mei. So op hierdie stadium, program is klaar gebou. Ons toets hom saam met 'n klomp kliënte of het klaar getoets en die reaksie is baie positief. So dis 'n groot stap vorentoe in landbou om boere te help om meer ingelig te wees en meer insig te hê. Hi, good morning. My name is Johan Eksteen. I work for SGS. I'm one of the business managers in our portfolio of services. We cover five different business sectors in South Africa. Specifically here at Nampo to represent our herbicide and pesticide analysis lab called Herschel Kinney's. It's a lab that makes me very proud because one of the things that we do is we ensure compliance for all our exporters all over the globe to ensure that there's no pesticide residues on our fruit and vegetables that goes overseas. And that ensures a safe value chain of goods flowing all over the world. And of course, making our South African produce very, very popular. So very proud business to be in. Thank you. At SGS Health and Nutrition, we support farmers and processors with reliable food testing as well as their feed testing. Some of the food and feed tests that we're able to assist with is pathogen analysis, that being Listeria, Salmonella and E. coli. We can also assist with mycotoxin testing, being your ochratoxins, aflatoxins, humanisms, DONs and ZONs. We can also assist with heavy metal analysis as well as nutritional value tests. At SGS Health and Nutrition, it's not just about compliance, but we also ensure that you're able to provide safe and quality food on the market. Goeiemôre, ek is Jan Botma van SGS Envirocrip, area bestuurder in die Wes-Vrystaat. By SGS Envirocrip we gaan ons kliënte ook vanjaar weer laat fokus op grondklassifikasie, want die gronde varieer van area tot area op die land. En daar sekere areas wat baie meer hoër potensiaal het en minder van 'n verdroog risiko het en waar jy baie hoër kan bemes. Ander gedeeltes is meer onderhewe aan droogtestres wat kan voorkom en daai dele moet minder bemes word, as ook 'n laer plantestand geplant word. So met die uitdagende seisoen gaan mens moet gaan sit en kyk hoe lyk jou grond se chemie saam met jou grondklassifikasie en daarvolgens besluit hoe gaan jy die nuwe seisoen aanpas en bemes as ook jou plantestand aanpas vir die nuwe seisoen. Baie dankie. We also have our leaf water testing and fertilizer departments to ensure our quality of results. We participate in multiple PT schemes. We participate in AgriLASA and in LP. Our main objective as the lab is to ensure quality of results and a good turnaround time for Hi, I'm Lalani Holtzhausen. I am the sales manager for Business Assurance South Africa. We can assist with all the Global Gap audits as well as all the add-ons that comes with that, and CISA audits as well as food certification. For more information, please do contact me. Thank you.